Paulus, nou wat het van die wet weggeval? Toe Jesus in die prentjie kom, wat het van die wet weggeval? Nie alles van die wet het weggeval nie. Sekere goed van die wet het weggeval. Daar is 6 punte. 6 punte, of jy dominee, pastoor, leraar, priester of profeet is, luister na wat ek nou vir julle gaan sê, en vat, doen huiswerk, doen self ondersoek, en as jy nie saamstem met my nie, dan respekteer ek jou. Maar ek wil vandag vir sê, vat 'n bietjie, vat jou skrif, gaan delf daarin, want God gee vir die wysheid, insig, kennis, krag. Al het God my vandag as 'n bytel gebruik om in jou lewe, om jou hart te draai, om self ondersoek, om weer vir jou die passie en die lust te gee, om in te delf en nie te stagneer in jou geloof nie, om te begin vraag van rond, wat rondom jou aangaan. Dis belangrik, ek dink nie ek is beter as jy nie, ek is nie geestelik hoogmoedig nie, om die waarheid ek wereldse respect vir elke wat gaan studeer het op universiteit, 7-8 jaar van sy lewe opgeoffer het, om die Hebreeus te leer en die Grieks te leer, maar soos ek vir jou sê, jy kan jouself nie oproep nie, as God jou nie opgeroep het nie, dat jy jouself opgeroep. Vertel jy, daar is 'n groot verskil tussen wêreldse wysheid en hemelse wysheid. Dit is 2 verskillende dinge, maar ek respekteer, ek staan terug, ek is nie hier om niemand te verneder. Ek wil net hê jy moet jou woord vat en dit wat ek op die tafel sit, dat jy gaan huiswerk doen. Dit is al wat ek na die tafel toe bring. Ek kyk, daar 6 dinge van die wet verval. 6 dinge. Die eerste ene wat geval in die eerste punt is die tempeldiens waardeur die levitiese priesters verrig is. Ons weet daar was 'n tempel gewees, ons vat nie meer diere as sondeoffer vir ons sondes na die tempel toe nie, daar word nie meer diere geslag nie, daar word nie meer bloedoffers aan die Here uitgegiet nie, Jesus het die perfekte offer vir ons geword, Jesus is die lam wat vir ons geslag is. Alright, die tempeldiens in die Ou Testament was vleeslik. Ons weet dat Jesus vleeslik gekom het, sy liggaam opgeoffer het, maar hy is ook geestelik die lam wat vir ons geslag is. Baie belangrik. Vleeslik was dit Jesus self wat aan die kruis is, in geestelik, as ons deur God se oog kyk, is hy die lam wat vir ons geslag is. Hy is ons offer. Vertel jy, dis hoekom daar een middelaar tussen jou en God is, en sy naam is Jesus Christus. Hy is die offer, ons offer nie meer bokkies en sulke tipe goed nie. Dis hoekom ons alles in die geloof doen. Baie belangrik. So die eerste punt is die tempeldiens het tot 'n val gekom wat die levitiese priester verrig het met die offer van bloedoffers. Alraai, punt nommer 1. Punt nommer 2, die verbod op kos het tot 'n val gekom. My liewe broer en suster, Daai geestelike leier sê vir daai mense, die persoon wat op my pad kom, hy moet die hele Torah gehoorsaam, so die verbod op kos, so hy mag nie dit eet nie, mag nie dit eet nie, mag nie dit eet nie, mag nie dit eet nie. Die tweede punt wat geval het van die wet is die verbod op kos, en ek staaf en bevestig dat Jesus alle kos is deur Jesus Christus rein verklaar, en die skrif wat ek, dit wat uit my mond uitkom, moet ek vir jou staaf en bevestig uit die woord van God uit, en dit sal jy gaan lees in Markus 7 vers 18 en 19, ek lees het vir julle, hy sê toe vir hulle so, dan verstaan julle dit ook nie, begryp julle nie dat niks wat van buite af in die mens ingaan, hom onrein kan maak nie, omdat dit nie in sy hart ingaan nie, maar in sy maag, en daarna uit sy liggaam uitgaan, alright, daarmee het hy alle kos rein verklaar, alright, baie belangrik, ok, so, dit is nie dit wat in die hart ingaan nie, wat in die mond ingaan nie, dit is wat die hart uitkom. Verstaan jy dit wat dit, en daar sal die skrif sê hart en duidelik, dat daarmee het hy alle kos rein verklaar. Baie belangrik. Dan gaan ons verder aan, dit is punt nommer 2, so Jesus het alle kos rein verklaar. Baie belangrik, dit is punt nommer 2. Punt nommer 3, die doodstraf is afgeskaf. Jy weet in die Bybelse tyd voor Jesus Christus kom het, as jy homoseksualiteit beoefen het, of jy het voorhuwelikse seks, of jy by jou pa se vrou geslaap, of jy was besig met afgodsdienste soos vrymesselary, satanisme, die oproep van voorvadergeeste rituele, met allerlei ander valse afgodsdienste en valse gelowe hier buitekant, was jy doodgegooi met klippe. Alright. Daar is 35 sondes. As jy daai sondes gedoen het, het hulle jou doodgegooi met klippe. Toe kom Jesus Christus in die prentjie. Jesus Christus, vandat Jesus gekom het, is die genade, daar is gooi jou vandag nie dood met klippe nie, daar vir jou genade. So as jy 'n sonde sit van moord, of verkracht, of homoseksualiteit, is daar genade vir jou, maar die Here sê, gaan uit en sondig nie weer nie. As jy dan van daar weer teruggaan in jou homoseksualiteit, as jy weer teruggaan in Sabbatdag onheilig, as jy weer ingaan met voorhuwelikse seks, wat sê die woord, kom die demoon terug, en hy bring sewe slegter, saam met hom, op die oude vandag is jy slegter af as aan die begin, so sal het gaan met slegte mense, sê die woord van God. So baie belangrik, die doodstraf
is afgeskaf. Dis punt nommer 3. Vir almal is daar genade. Alraai, enige sonde vergewe behalwe as jy die Heilige Gees laster. So punt nommer 3, die doodstraf is afgeskaf. Daar's genade. Alraai. Baie belangrik. Dan punt nommer 4, die middelaars en tussengangers tussen die mens en God. Baie belangrik. Daar's net een middelaar tussen jou, my, ek, enige ander persoon. Daar's een middelaar tussen die mens en God en sy naam is Jesus Christus. Nou nog maar baie mense die fout om agter mense aan te hardloop. Dominees, pastore, leraar, priester, profete, apostels, priesters. Jy kan dit nie glo nie. Hulle luister na mense nie na God se Heilige Gees nie. Vertaai baie aan by die skepping in plaas van die Skepper. En dis hoekom hulle geen verhouding het nie, want hulle stel hulle geloof en vertroue op 'n dominee of 'n pastoor of 'n profeet en of 'n apostel of 'n priester. Daar's net een middelaar tussen jou en God. Jesus het die prys betaal aan die kruis sodat jy daai verhouding van God kan ontvang. Vertel jouselfe Heilige Gees wat oor Moses uitgestort is, oor Elia, Jesaja, Jeremia, Esegiel, Jesus, Paulus, Petrus, daai selfde Heilige Gees word in jou lewe ingestort en jy moet daai selfde verhouding met God hê. Dis hoekom Jesus die prys betaal het. So die vierde punt wat geval het is die middelaars, die tussengangers. Verstaan jy, daar's nie meer middelaars. Jy het een middelaar tussen jou en God en sy naam is Jesus Christus. Ja, God sê in sy woord in 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11 dat hy seën ons met verskillende geestelike gawes. En dis hoekom jy kry gawes van die Gees en ons moet bekaam ons jy die gawes verniet ontvang, die geestelike gawes. Ons moet mekaar bedien. Verstaan jy, dit verniet ontvang, jy moet mekaar kan verniet bedien met jou geestelike gawes. Dis waar die een liggaam van Christus inkom en dit is goed wat baie min geleer word binne ons kerke. In die meeste kerke staan een ou voor in die kerk. Hy gee woord, daar word geloof en geprys en gesing. Almal stap in die kerk en almal is reg vir die volgende week wat voorlê. Ja, ek kan vandag vir jou sê dis hoekom die Sabbatdag ook daar, sodat ons saam kan by 'n kerk uitkom, die gemeenskap van die heiliges kom by kerke by mekaar, en daar moet ons mekaar kan bedien met ons verskillende geestelike gawes, soos ons gelei word deur die stem van die Heilige Gees, maar dit vind natuurlik nie in ons kerke plaas nie. Maar kom ons gaan verder aan, so die middelaars tussen jou en God, dit is byvoorbeeld die Koert, vertaan jy Koert, Jesus en dan God, jy het een middelaar, sy naam is Jesus Christus, so die hele middelaar situasie, word uitgesny. Ons moet mekaar bou in die kerke en God seën mense met wysheid om die woord van God te verkondig en elkeen van ons gaan verantwoordelikheid vat vir die werk wat ons doen. Maar op die ouer vyfdag moet ons mekaar kan bedien met ons geestelike gawes. Dis hoekom staan of Jesus altyd sê, maak nie saak wat om Angus Baggin sê nie, maak nie saak wat jou dominee, jou pastoor, leraar, priester, profeet praat nie, maak nie saak wat Koert praat nie, jy moet in jou kamer kan ingaan en vir die Here sê, Here, Koert het vandag dit sê, of om Angus het dit, of my dominee het vandag dit gesê, Here, kom dit van jou af, daai verhouding in jou gees en jou hart moet daar wees, sodat die Here is die lamp vir jou voete, die lig vir jou pad, dat hy vir jou wys, wat is die waarheid, wat is 'n leuen, wat is 'n halwe waarheid, verstaan jy, dis hoekom daai verhoudings, ek werk met baie Christene wat glad nie daai verhouding met God het nie. Hulle is lief vir die Here, hulle bid vir die Here, hulle ken hulle Bybels, maar het geen persoonlike kontak met God. Onthou die woord sê, my skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak. Jy moet met die Here in jou gees en jou hart kan praat. Dis baie belangrik. So nommer 4, die middelaars en tussengangers tussen die mens en God. Daai middelaars het weggeval. Dis nou net tussen jou en God, Jesus Christus. Die vyfde punt wat weggeval het van die wet is die besnydenis. Die besnydenis vind nou in ons harte plaas. Alraai, baie belangrik. Ons doen nie meer besnydenis nie. Verstaan jy? Dit is een van die punte wat weggeval het van die wet. En dan punt nommer 6, in die Ou Testament was die Jode God se verbondvolk, ons almal weet dit. Deur Jesus se oorwinning aan die kruis is 'n geleentheid vir almal geskep om deel van God se volk te word. Baie belangrik. In die Ou Testament het God 'n vleeslike verbondvolk gehad, die volk Israel, en in die Nuwe Testament het Jesus die tafel vir ons almal kom gelyk maak om deel van God se volk te word. Jesus is deur sy koms en deur sy oorwinning aan die kruis 'n geestelike volk. Dit is nou 1 Korintiërs 12 vers 31. Dit is die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, 'n geestelike liggaam in die geestesrealm. Vertel jy, Jesus het deur sy koms en deur sy oorwinning aan die kruis 'n geestelike volk geskep waarvan enige persoon wat in hom glo ook deel kan word. Maak nie saak wat 'n kleur hy of sy of in, maak nie saak wat 'n kleur die persoon, maak nie saak wat 'n taal hy praat nie, maak nie saak of hy 'n man, vrou of 'n kind is nie, maak nie saak waar hy bly nie, in Israel, New Zealand, Australië,
Engeland, Amerika, Suid-Afrika, verstaan jy, as jy met jou mond bely, met jou hart glo, Jesus die Christus, die Seun van God is, ontvang jy die Heilige Gees, word jy deel van die een liggaam van Christus. Dit is baie, baie belangrik dat jy dit sal verstaan, dat as 'n Israel, 'n Jood, as hy tot bekering kom, wat die Gees ontvang hy, die Heilige Gees. En as jy 'n wit mens is, jy's 'n boer, jy praat Afrikaans, jy's 'n man, vrou of 'n kind, maar jy het 'n wit vel, jy's 'n boer, as jy tot bekering kom, wat die Gees ontvang jy? Die Heilige Gees. As 'n Zulu daarso in KwaZulu-Natal, as hy tot bekering kom, dan sê hy het 'n blas vel en of hy 'n man, vrou of 'n kind is, maak nie saak nie, maar as hy Zulu is en hy het so blas bruin vel en hy gee sy hart vir Jesus Christus, wat die Gees ontvang hy? Die Heilige Gees. Selfs met die Kosas, daarso in Oos-Kaap. Of hy man, vrou of kind, as hy in Jesus Christus glo om aanneem as verlos, wat die Gees ontvang hy? Die Heilige Gees. Verstaan jy? By God gaan dit nie oor vlees. God is Gees, ons moet God in Gees aanbid. Verstaan jy? Dit gaan oor wat in die hart aangaan. En as jy daai Heilige Gees ontvang, word jy deel van die een liggaam van Christus. En is jy my medebroer en suster in die Here Jesus Christus. Dis hoekom Jesus gesê het in Matteus 12 vers 46 tot 50. Wie is Jesus se moeders? Wie is sy broers? Wie is sy susters? Almal wat die wil van God doen, baie, baie belangrik. Verstaan jy hoe werk dit? So, baie, baie belangrik, almal is welkom. En dis hoe jy moet dit kan verstaan, as jy deur jou oog kyk, tunnelvisie deur jou eie oog, jy dit nie verstaan nie. Maar as jy deur God se oog kyk, verstaan jy dat jy ontvang die Heilige Gees as jy in Jesus Christus glo. Kan die Heilige Gees sien? Nee, jy kan nie. Maar as jy hom ontvang, maak nie saak wat 'n kleur jou vel, wat 'n taal jy praat, maak nie saak waar jy bly nie, word jy deel van die geestelike volk van God, die een liggaam van Christus. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Die bruid van Jesus, ek noem dit die geestelike volk van God, wat enige persoon, maak nie saak wat 'n kleur sy vel is nie, maak nie saak wat 'n taal hy praat, man, vrou of kind, waar homself bevind op hierdie aardbol nie, as hy sy hart vir Jesus Christus hom aanneem, glo dat hy die Seun van God is, die Messias, Immanuel God by ons, ontvang jy daai Heilige Gees. Onthou, as jy geestelik kyk na hierdie wêreld tans, soos ons lewe, is daar twee koninkryke wat teen mekaar beklei, teen mekaar bots. God se koninkryk, Jesus se koninkryk en Satan, die anti-kris. Verstaan jy, daai twee koninkryke, dis wat in gees gebeur, baie belangrik. So, dit baie belangrik dat jy sal verstaan wat vandag aan die ander kant van hierdie leerstelling sit, dat die wette het nie totaal en al verval. Hier het ek vir jou 6 punte gegee wat geval het. Ek sê dit weer, die tempeldiens wat hierdie Levitiese priester verrig is, dis punt nommer 1, die verbod op kos, die doodstraf, die middelaar tussen mens en God, dit het heeltemal weggeval. Punt nommer 5, die besnijdenis, en dan nommer 6, in die Ou Testament, onder die eerste verbond, of die ou verbond, was die Jode, die Israeliete, die Jode was God se verbondsvolk gewees, die Israeliete, ons wat boere is, of Engelse, of Zulus, ons is nie Jode, verstaan jy, ons is vreemdelinge, maar God onder die ou verbond was, dat die volk Israel, God se verbondsvolk, kyk het vleesig, want dit was vleesig gewees, en die, onder die nuwe verbond, wat deur Jesus se bloed beseël is, het Jesus die tafel vir ons allemaal kon gelyk maak, en Jesus het God se koninkryk aarde toegebring, God is Gees, ons moet God in Gees aanbid, en dis hoekom dit so belangrik is om te verstaan, dat elke persoon, wit, bruin of swart, wat in Jesus Christus glo, die Heilige Gees ontvang, en dan deel word van haar een liggaam van Christus, en 'n boom word aan sy vrugte geken, verstaan jy, jy moet God met mond en hart kan aanbid en dien, verstaan jy, jy kan nie sê, jy is 'n Christen in jou lewe en son, en dan is daar 'n probleem met jou, dan is jy hypocrite, verstaan jy, en jy moet bekeer, jy moet jou lewe herken, jou son is herken, wil hy en daarvan af distansieer, so baie, baie belangrik, dat jy dit sal verstaan, wat van die wette verval is, so die 10 gebooie in die wette sal altyd daar wees, om vir jou te leer, wat sonde is, baie, baie belangrik, en natuurlijk, as jy jou lewe vir die Here gee, moet jy jou sondes erken, dit is nie net, ek glo in Jesus Christus, en nou gaan ek hemel toe, waar kom heiligmaking in, waar kom wedergeboorte in, ek bedoel, waar kom sonde bly, en Jesus sê dan self, in 1 Johannes 1 vers 8 en 9, God is getrou regver, dit wat jy met jou mond bely, hy sal jou belydenis aanhoor, jou vergewe, jou skoon was van alle ongeregtigheid, enige sonde vergewe, behalwe as jy die Heilige Gees laster, jy sien sonde bely is in bevryding loop hand aan hand, dit is geestelike gawe, dis hoekom onderskeiding van gees, een van die 9 gawes van die gees is volgens 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11, en dis waar baie, baie groot probleme lê in ons kerke, daar word die sondebelydenis gedoen, daar word die bevryding gedoen, om die waar sê, weet mense nie wat die sonde, wat niemand leer hulle dit nie, en dis waar die probleem is, ek praat met die hart, vandag van omgee liefde, ek is nie om jou voor te sê, of jou kerk oor te neem, of jou slecht te maak, jy gaan op jou vandag,
dit oor jouself bring. As jy nie hoor nie, as jy nie luister wat na die wat na jou kant toe kom nie, gaan die valsheid geopenbaar word. Al roep die klippe dit uit, maar die waarheid sal altyd seëvier. En God is lief vir ons. Hy is genadig, hy is ryk aan barmhartigheid, groote genade. Niks maar niks kan ons van die liefde van God skei.